Ja, Natalie. Die skuldmense maak 'n mens vroeg in die oggend wakker, man. En dit upset 'n mens se dag. Weet jy, as niks wat jou wakkerder maak, die alarmklok maak jou nie so wakker soos 'n skuldtantie jou wakker maak nie. En hulle is onbeskof, man. Jy sien hy suurigheid in die lug. Is 'n suurigheid. Kan sy nie? So sy vir jou judge. Ja, onbeskofte maniere. Kan sy nie nice met 'n mens praat nie? Betaal jou skuld, God. Weet jy, almal kou harde bene op die oomblik, man. Hier nee, hulle bel jou en hulle bel jou vroeg in die oggend en as hulle jou bel, dan vra hulle jou, "Hello, is this Mr. Adrian?" Ek het nou 'n nuwe ding, Natalie. Ek sê niks by naam meer nie, because ek weet this phone call is recorded for credit and control purposes. Dan het hulle jou op rekord, sien jy. Maar as jy vir hulle sê, as hulle jou bel en sê, "Hello, is this Mr. Adrian?" Dan sê jy eers, "But who is this?" Ek kan nie net my naam vir jou gee nie. It's a matter of private security. En as hulle sê, "No, this is X, Y and Z from Ackermans," dan sê ek, "Good night. No, it's not Mr. Adrian, he's just left the building." Pa. Sien jy? You know, the other thing is I've noticed, can't they call a person with a nice attitude? Hoekom moet hulle jou bel? Het lyk, ja, jy skuld ons maar geld. Dit lyk as ek skuld vir haar persoonlik geld. Kan sy nie bel en sê, "Hello baby, how are you doing? Are you okay?" Hè? Huh? Net om 'n mens daarom, sy bel jou klaar op 'n 7 o'clock. Die winkel het nou net oopgemaak, sy bel my heel eers, ek is mos Adrian. Die winkel is nie oop. Ja. Goed, maak 'n mens onnodig wakker, man. Ek het mos vir hulle gesê ek gaan hulle betaal tussen nou en die einde van die maand. Dis hoekom bel sy. Hey, vir my koffie. Ek het nog eers my boeretroos in die lyfie.